Vader, dankie dat ons vanmôre met vrees opregtheid na die woord van die Here kan gaan. Dankie dat U sê U woord sal nooit ledig terugkeer na U toe nie. U het U woord gestuur om te bereik wat U bedoel het om te bereik. En vanmôre dank ek U vir die woord wat uitgaan, dankie vir die bevestiging ook van die boodskap vanmôre. Die woord sê op grond van 2-3 getuies sal die woord staan. Vanmôre nooi ons U onvoorwaardelik in ons lewens in. Bid ek vanmôre dat U elke band wat ons mense vashou sal breek. Dis hoekom Jesus gekom het om ons vry te maak. En vanmôre bid ek, salf elke oor, elke hart, dat die woord van God sy regmatige plek kry. Ek bid, Here, stuur U woord, dat U woord kan ingang vind vanmôre. Ons het sopas gehoor, U koms is naby. Ons vergeet dit. Ons het dalk hopeloos geraak. Ons het dalk moedeloos geraak. Maar ek dank God vanmôre U woord. Bekragtig U woord. Doen die werk vanmôre. Ons eer U vir dit in die goddelike naam van Jesus. Amen. Baie dankie. Ons gaan nie vanmôre stil staan by die wêreld gebeure nie, maar ek wil vanmôre begin deur vir u te sê, jy moet moed skep. Ek dink omdat die woord van die Here vir ons waarsku en sê dat in die laaste dae gaan hulle sê, waar is die belofte van sy wederkoms, raak baie kinders van die Here moeg. Raak moedeloos, sit terug, sê, gaan dit ooit gebeur? Ja, kom ek vertel julle, hoe naby is dit? Nog steeds. As ons net vandag kyk na Jeremia 49, sal jy sien hy praat daar van Elam. Elam is die huidige Iran. En as jy gaan kyk wat skryf hy daar vanaf vers 34 tot 39, gaan jy sien wat sê hy, dis 'n gewellige ding, want Iran is besig om die kernoorlog te jaag. Hulle wil hom stoot. OK? Maar hulle gaan dit nie regkry teen Israel nie, want God gaan vir Israel beklei. Maar voordat die kernwapens kom, moet die wegraping plaasvind. Dit staan in al die boeke, Esegiel, Jeremia, Hosea, Daniël, Openbaring. So, ek wil vanmôre net vir jou sê, skep net moed. Die vyand is besig. Nou kom Matteus 24, hy sê daar in vers 4, en dis Jesus wat hier praat. Jesus antwoord en sê vir hulle, pas op dat niemand julle mislei nie, want baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus, en hulle sal baie mense mislei. Daar's nou predikers in Amerika, groot predikers wat opstaan en sê, hulle is Christus. Dis daar nie gebeur. So, moenie dit gaan soek nie, dis besig om te gebeur. Hy sê daar vers 6, julle sal hoor van oorlog, gerugte van oorlog, pas op. Moenie verskrik word nie. OK. Moenie verskrik word nie. Alles moet plaasvind. Maar dit is nog nie die einde nie. Dan kan jy hom gaan oopbreek, daar kom 'n ligte verdrukking, daar kom 'n groot verdrukking. Die groot verdrukking is God se werk. Die ligte verdrukking is wat die Here nou toelaat om met die bruid te gebeur. Hy sê, want die een nasie sal teen die ander opstaan, die een koning kry teen die ander, daar sal hongersnode wees, pessiektes, aardbewings op verskillende plekke. Ons het gewoond geraak daaraan. Gebeur elke dag. Weet julle wat, dis die oorlog vandag. Dis nie meer die oorlog van die
Tweede Wêreldoorlog, daar was 'n inval en daar was groot nuus en op die radio is daar gesê, daar is nou oorlog nie. Nee, ons sit by ons huis, ons kyk na die oorlog. Ons sien alles gebeur en die groot gevaar hieraan is ons het dit gewoond geraak. En die waarskuwings raak ons nie. Want die erns van die boodskap wat Jesus gebring het, raak ons nie. Die hongersnode is daar, die pestsiektes is daar, al hierdie goeders is besig om te gebeur. Eergister weer 'n aardbewing van 7.4. Dis 'n fris ouetjie. Maar wat's oukei, ons kyk dit op die nuus. Ons sien dit daar gebeur. Het jy gesien hoe reageer die ouens toe die aardbewing begin daar in Indonesië? Hulle hardloop in die strate af en party ouens lag daaroor en sê, "O God, jy sit alweer." Hulle draai om en almal die telefone en hulle neem foto's, hulle vang video's. Sien julle, waar is ons in tyd? Maar nou sê Jesus, al hierdie dinge is 'n begin van die smarte. Vir kind van God of vir die wêreld? Die wêreld. OK? Dan sal hulle julle aan verdrukking oorgee, julle doodmaak, julle sal deur al die nasies gehaat word ter wille van my naam. Hierdie is die goed wat gaan gebeur. Dis besig om te gebeur. Dis oor die hele wêreld nou besig om te gebeur. Maar hierdie tipe vervolging het ons nog nie. Maar hy gaan ongelooflik toeneem in druk wanneer die wegraping plaasgevind het. Hoekom bly ek die wegraping noem? Ek bly vanmôre vir jou hoop gee. O, Here, help ons. Maar dan sê hy, baie sal tot struikel gebring word en mekaar verraai en mekaar haat. Dit is nie besig om te gebeur. Oor die wêreld heen. OK? En baie valse profete sal opstaan, baie mense mislei. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Maar wie volhard tot die einde toe, sal gered word. Alraai, so hierdie is die waarskuwing wat die Here Jesus vir ons gegee het. Dis nie waaroor ek wil praat vanmôre nie. Die groot ding is vanmôre, die wêreld is mos 'n beter plek. Ons almal sê so. Almal raak beter. Alles raak beter. Maar dis die grootste leuen wat uit die hel uitkom. Want die wêreld kan nie beter raak nie. Die wêreld gaan baie slegter word voordat God toetree. Dan gaan dit die beste plek wees. Alraai, so hy kom in Johannes 1, hy sê daar in vers 23, baie interessante ding. Hy antwoord, ek is die stem van een wat roep in die woestyn, maak die pad van die Here reguit, soos Jesaja die profeet gesê het. Goed, hierdie is Johannes, hy's besig om te praat, hy sê, ek is die stem in die woestyn. Nou, van Maleagi tot by Johannes was daar 'n 400 jaar periode, daar was geen profeet nie. Maleagi was die laaste profeet. Toe kom die volgende en eers in die vorm van Johannes. So vir 400 jaar was daar 'n droogte. 400 jaar het die Israeliete staat gemaak op wat die profete van ouds gesê het. So 400 jaar het hulle net die Bybel gehad. 400 jaar het hulle net die geskrifte en die profetiese woord gehad. 400 jaar was daar 'n stilte van God. En toe kom Johannes en hy sê, ek is die stem van een wat roep in die woestyn. Die engel sê, baie mooi. Die Engelse Bybel sê, I am the voice in the wilderness. En nou kom Johannes en hy roep uit, hy sê, hierdie droogte wat julle vir 400 jaar gehad het, onthou, God is gereeld in die Bybel, praat hy 400 jaar, praat hy nie. 400 jaar is daar nie 'n profete nie, 400 jaar is daar nie rigters nie, 400 jaar is daar niemand om die volk te lei nie, en dan gebeur daar 'n ding, almal kom en hulle vind hulle self in 'n wildernis. Is jy vanmôre in 'n wildernis? Is jy vanmôre in 'n woestyn? Want nou kom die krisis. 'n Wildernis het wanorde. As jy kyk na 'n wildtuin,
Hoopelik nog, is dit mooi, daar's orde in die wildtuine, want dit word beheer. Daar's 'n gesag en autoriteit oor die wildtuin aangestel. Maar as dit kom by die wildernis of by die woestyne, dan is daar chaos. Nou, Johannes geval hierdie mense glad nie. Want jy sien, solank as wat God goed is God aanvaarbaar. Maar solank as wat daar teenkanting en moeilikheid van God se kant kom, dan wil ek niks van hom weet nie. Nou kom hierdie einste Johannes en hy sê, ek wil vir julle 'n boodskap kom bring, wat teen julle grein ingaan. Ek bring vir julle 'n boodskap vanmôre, wat sê, hierdie pad wat julle loop, is goddeloos, die Here is nie daarmee tevrede nie. En ewe skielik is hulle kwaad vir Johannes, hulle wil niks met Johannes te doen hê nie. So, die boodskap wat hy bring, is nie van die God wat hulle van wil weet nie. Jy sien, as God nie by die menslike planne inpas nie, is God nie aanvaarbaar nie. So die stem in die woestyn, die stem in die wildernis, bring droogte, bring angs, bring verwarring, bring wanorde, bring doelloosheid, bring wetteloosheid, presies soos die wêreld vandag lyk. As jy kyk na die wêreld, daar's nie wet nie, daar's nie orde nie. As jy kyk net in ons eie land en ons kyk wat aan die gebeur is, as jy kyk hoe daar afgekom word, hoe daar verniel word na die vrouens en die kinders toe. Geen wette nie, geen wette meer nie. Jy sien, en al hierdie goeters is besig om ons almal te beïnvloed. Op een of ander manier kom jy agter, maar jy sit nou in 'n plek van droogte, jy sit in 'n wildernis, jy sit in 'n woestyn en jy hou nie van wat met jou gebeur nie. Jy hou nie van wat in jou lewe aan die gang is nie. En nou kom hy en hy kom waarsku julle. Hy gaan na Lukas 3 toe, hy sê vers 4. Einste Johannes. Hy sê die een van een wat roep in die woestyn, berei die weg van die Here, maak sy paaie reguit. Maak die paaie reguit. Een in die woestyn wat roep, elke dal moet opgevul word. En elke heuwel wegsak en die kromdraaie sal 'n reguit pad word en die skurwe plekke gelyk weer word. Dit klink vir my God wil iets doen. Dit klink vir my God wil jou hoogtes wegvat. Dit klink vir my God wil jou uit die dal uithaal. Dit klink vir my God wil jou kromdraaie wat jy bly loop, wil hy vir jou reguit pad maak. Dit klink vir my God wil vanmôre vir jou en vir my sê, vrees my want ek is God. Weet wie ek is en die kromdraaie beïnvloed my nie. Inteendeel, dit maak God kwaad. Alright, so die skurwe plekke wil hy gelyk maak. Met ander woorde, jou pad, ken my en al jou weë, dan maak ek jou pad skurf. Dit wat hy sê. Nee, ek gaan jou paaie gelyk maak. Hy sê, en alle vlees sal die heil van God sien. Toe sê hy vir die skare wat uitgegaan het om deur hom gedoop te word, ander geslag. Wie het julle aangewys om te vlug vir die toorn wat aankom is? Hier's 'n gedeelte waarvan die kerk nie hou nie. Hier's 'n gedeelte waarvan die mense van die profete glad nie hou nie. Wie is Johannes om te sê ander geslag? Wie is hy om te sê jy moet die pad van die Here reguit maak? Wie is hy om te sê jy moet suiwer loop? Wie is hy om ons nou te kom vermaan? Hy sê want die toorn van die Here kom. Hy sê vers 8, dra dan vrugte wat by die bekering pas en moenie by jouself begin sê, ons het Abraham as vader nie, want ek sê vir julle dat God mag het om uit hierdie klippe kinders vir Abraham te verwek. Voeter hulle terug na die wette toe. Ek het hieroor gepraat die laaste paar weke. Maar nou sê hy, vers 9, maar die by lê ook al teen die wortel van die bome, elke boom dan wat geen goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi.
Die byl lê klaar teen die boom. As jy nie goeie vrugte dra nie, God gaan jou uitkamp. Kyk, nie Johannes nie. Hy bring 'n boodskap. Ons het vanmôre 'n waarskuwing hier gekry. Dis 'n profetiese woord vanmôre hier uit. Die byl lê teen die boom. Jy's die boom, ek en jy's die boom. Die vrugte wat ek en jy nie dra nie, gaan maak dat ek en jy uitgekap word. Daai vrugte wat ons nie dra nie, gaan maak dat jy in die helse vuur gegooi gaan word. Dis wat Jesus se woord sê. Alright, hy gaan na vers 16 toe. Johannes antwoord Johannes almal en sê, ek doop julle wel met water, maar hy kom wat sterker as ek is, wie se skoenriem ek nie waardig is om los te maak nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Ek is nie werd om sy skoenriem vas te maak. Maar jy sien, ons het so vol arrogansie geraak, dat ons stap net in, met alles van ons, met alles van die wêreld, en dan hou ons nie van hierdie God nie. Dis hoekom hulle nie van Johannes gehou het nie. En jy is nie vanmôre veronderstel om van gehou te word nie. Jy is veronderstel om die waarheid te praat. Hy sê, sy skop is in sy hand, hy sal sy dorsvloer deur en deur skoonmaak, sy koring saambring in sy skuur, maar die kaf met onuitblustelike vuur sal hy verbrand. Dalk sê jy ook nou vanmôre, ek het gister geluister wat sê Frik Weideman. Hy sê, almal sê nou vir hom, jy preek nou net weer dieselfde ou boodskappe. Hy sê, julle sal hierdie boodskappe, is nie dieselfde boodskap nie. Jy moet hom hoor, totdat hy ingang vind, sodat jou siel gered kan word. Maar ons gaan bietjie verder vanmôre. Jy sien, hierdie generasie is vasgevang in hierdie wêreld waarin ons nou leef. Weet julle wie die groot waarheid uit die Bybel uitgebring? Die slimste ou. Salomo. Prediker 7 vers 29. Toe ek dit lees, skok dit my. Kyk, net dit het ek uitgevind. Dat God die mens reggemaak het, maar hulle het baie slim planne gesoek. En nou leef ons in 'n tyd waar oorlog met drones gevoer word. Nou leef ons in 'n tyd waar wireless die inding geword het. Weet julle hoe gaan ons almal se lewens uitmekaar uitval as die wireless doodgaan? Weet julle hoe baie mense gaan selfmoord pleeg as daar nie meer krag is nie? Weet julle dat hulle is besig oor die hele wêreld met hierdie oefening? Dit was Spanje, dit was Italië, dit was Frankryk. Ewe skielik was dit gister by Mali. Ons het natuurlik die beste netwerk op aarde, hy sal nooit trip nie. En terwyl ek hierdie vers lees, kom dit by my op. Ons leef in die tyd van die gadget gurus. Probeer dit reg uitstel. Die gadget gurus. As jy iets wil hê, vra 'n laerskoolkind en hulle wys vir jou. En saam met dit het die afval gekom. Saam met dit het die afval in die kerk begin. Sien, ons het slawe geword van die tegnologie. Dis satelliete en dis AI. Met ander woorde, ons het so modern geword. Soveel so, dat ons afvallig van God geword het en gedink het, ons het al die antwoorde. En AI is baie slim. En die tragiese van die kerk, hulle gebruik AI om preke uit te skryf, wat hulle verkondig in die kerke, wat nooit die waarheid kan wees nie. En daarom ouens,
As God vandag 'n moderne Johannes sou oprig, wat gaan jou en my reaksie wees? Wat gaan jou reaksie wees as God 'n moderne Johannes sê, hy sê ek is die stem in die wildernis. Maak reguit die paaie van die Here. Hou op jou krompaaie loop. Hoe gaan ons hom aanvaar? Ek is nie hy nie. Ek klink dalk soos hy. Maar ek is nie hy nie. God het hom direk gestuur voor sy seun uit. Voordat hy die woord kon verkondig van wat Jesus sou kom doen het. Is ons nie weer in dieselfde tydvak waar God vir ons die woord gee, want hy kom, Jesus kom ook. Johannes het die woord gebring, hy het gesê, daar's een wat na my kom, sy skop is in sy hand. Hierdie keer kom hy met die oordeel in sy hand. Hierdie keer kom hy met vuur. Jesus self het gesê, ek het nie gekom om vrede te bring nie, ek het gekom om verdeeldheid op hierdie aarde te bring. Nou sal die man teen die vrou wees, die kinders teen hulle ouers, ouers teen hulle kinders. Dis wat Jesus kom doen het. So wat sal 'n moderne Johannes nou? Wat so ontvang sal hy gekry het? Wat sal jou en my reaksie wees? Is jy vanmôre in 'n woestyn, in 'n wildernis? Hoeveel wanorde is in jou lewe? Hoeveel tyd en energie spandeer jy, mors jy op doellose goed? Hoeveel droë kolle is daar in jou lewe? Hoekom groei niks? Hoekom maak niks sin nie? Voel of jy net nooit in jou lewe voorkom nie. Alles is net 'n setback. En die tragiese werklikheid van dit. Almal word gebore. En dit sou voordelig gewees het as ons net gebore geword het om dood te gaan. Die tragedie, te veel mense is een keer gebore en nie 2 keer. Jesus praat met Nikodemus. Hy sê vir hom, jy moet weer gebore word. Skrifgeleerde, hy's 'n priester, ken die woord. Hy sê, hoe's dit moontlik? Ek kan mos nie weer in my ma se skoot gaan nie. Die probleem van die kerk, jy's 1 keer gebore, jy's nie 2 keer gebore nie. Daardie wedergebore, waar jy alles vir hom gee, waar jy jou hart oopskeer, waar jy vir hom sê, Here, ek is in 'n woestyn, ek is in 'n wildernis, Vader, ek kan nie meer nie. Hier groei niks nie, al wat kom is kakiebos. Of 'n doring, of 'n distel, of 'n bossie, wat niks beteken nie, wat geen waarde het nie. Dalk voel jy vanmôre waardeloos. Maar dan is dit tyd dat jy weer gebore word. Dan is dit tyd dat jy terugkom en sê, hier is ek, Here, opnuut. Ek wil opnuut my hart vir Jesus gee. Ek wil opnuut 'n oorgawe maak. Ek wil opnuut klaar maak met hierdie woestynwêreld, met hierdie wildernis waarin ek myself bevind. Here, want ek sien, ek gaan nêrens. En die droogte word al hoe groter. Daardie barkolle in jou lewe word net 'n groter werklikheid. Jy sien, ons is veronderstel om 'n tuin vir God te wees, nie 'n onkruidbedding nie. Tyd lê op al hierdie baggies saamvat, al hierdie rubbish, al hierdie gemors. Weet jy, ek wil dit met groot respek sê. 'n Woestyn. Ek het baie jare dit gesê en ek het dit gespreek altyd met respek. Dis 'n woestyn lyk vir my altyd asof God uit die idee gehardloop het. Toe gaan sit hy 'n droogheid daar. Hoeveel kinders van God het vanmôre 'n droogte? Is jy vanmôre in daai woestyn? Dat God niks meer kan uitstort nie, dat God niks meer vir jou
wil gee nie. Dat jy nou maar in hierdie bar, warm, droë woestyn moet wees. Ek wil afsluit met 'n voorbeeld van 'n groot fout wat 'n man gemaak het, 1 Samuel 13. Ons praat nou van Saul. Samuel het vir hom opdragte gegee. Johannes die Doper kom gee opdragte. Vandag gee die predikers die woord. Die reaksie bly deur al die eeue dieselfde. Of ons skud ons hand, of ons steur ons nie, of ons vat die woord en ons gaan leef in 'n bloeityd waar ons vrug dra. En hy het 7 dae lank gewag, tot die tyd wat Samuel bepaal het. Sien jy, God het orde. God het besluit, die tyd vir Johannes is daai tyd. Totdat Jesus homself moes voorstel, totdat Johannes hom moes doop, was daar 'n tyd wat God klaar besluit het. Maar toe Samuel nie na Gilgal kom nie en die manskappe van hom af verstrooid raak, het Saul gesê, hier kom nou die moeilikheid, bring na my die brandoffer en die dankoffers, en hy het die brandoffer geoffer. Hy doen wat hy nie veronderstel is om te doen nie. Dis Samuel se werk. Jesus kom en hy bring 'n boodskap, maar hy kon nie die boodskap begin alvorens Johannes nie sy werk gedoen het nie. Alvorens Johannes hom nie kon voorstel het nie. Alvorens Johannes Jesus nie gedoop het nie, want hy moes vir ons wys, wat moet ek en jy doen? Jy moet deur die doopwater gaan. Jy moet sterf, die ou mens. Die ou sonde moet agterbly. Jy moet opstaan in 'n nuwe lewe. Jy moet 2 keer gebore word. En toe hy net gereed was om die brandoffer te bring, sien julle wat doen God? Hy het hom nie gebring. God verhoed dit. Kom Samuel met eens aan en Saul het uitgegaan om tegemoet om hom te groet. Daarop vra Samuel, wat het jy gedoen? En Saul sê, ek het gesien dat die manskappe verstrooid raak van my af. En toe u nie kom op die afgesproke tyd nie, terwyl die Filistyne in Migmas bymekaar kom. Toe jy nie kom nie, Samuel. Ouens, Jesus is op pad. Maar moenie allerlei planne begin maak nie. Moenie slim raak in jouself nie. Moenie jou verskoningetjies bly aangooi nie. Jy gaan moeilikheid kry. Jy gaan agterbly. Jy gaan deur 'n groot verdrukking gaan. Dis wat my Bybel my leer. Die vyand het na my toe afgetrek. Suid-Afrika, ons het ook 'n vyand. Het julle die gesprekke gehoor van hierdie land se president? Alles gaan terug na apartheid. Hulle wil alles vat. Hulle wil, ek bid God dat ons kinders van die Here weg is. Hulle het gister weer daar in Pretoria gaan toi met daai ander groot nar Neus. En hy het die audacity om my God se naam oor sy lippe te laat gaan. En glo my, ek het vir hom 'n boodskap gestuur. Jy is 'n landverraier, hou jy God se naam uit jou mond uit. Tyd laat ons opstaan, ouens. Hoor wat sê hy? Nou sal die Filistyne na my toe aftrek in Gilgal, en ek het die aangesig van die Here nie om genade gesmeek. Hoe stupid. Hoe dom is hy? Ek het God se aangesig nie gesoek nie. Ek het hom nie gesmeek vir genade nie. Hoor hom. Daarom het ek myself sterk gehou en die brandoffer gebring. Nie deur krag of deur geweld, maar deur my gees, sê die Here.
Die fatale fout wat hy maak staat op homself. Hy maak staat op wat hy het. Hy maak staat op wat hy sien. Hy maak staat op wat hy dink hy kan vertrou, naamlik homself. Nagmerrie. Toe sê Samuel vir Saul, jy het dwaas gehandel. Jy het die gebod van die Here jou God, wat hy jou beveel het, nie gehou nie. Want anders sou die Here jou koningskap oor Israel vergoed bevestig. En Saul het nie eens 'n begrawe plek tussen die konings van Israel. Mag God gee dat ons nie in ons dwaasheid volhard nie. Ouens, ek raak benoud vir die tye waarin ons lewe. En om alles uiteen te lê van presies waar ons in tyd lê vandag, beteken niks. Want ons het slawe geword van die tegnologie. Ons glo eerder wat hulle sê, ons glo eerder wat hulle wys. Ons leef liewer volgens AI, as wat ons volgens die woord van God lewe. Ek wil afsluit, daar's hoop. Daar's hoop, daar's altyd hoop. Moenie jouself op jouself vertrou soos 'n Saul of op die tegnologie staat maak. Esra, hoofstuk 9, kom in vers 8. Ek wil jy moet baie fyn luister wat sê hy. Esra gaan na God toe. Alles is verkeerd. Ouens, wat is reg in ons wêreld vandag? Niks. Alles is verkeerd. Alles is verkeerd. En die regerings van die wêreld maak dat dit verkeerd gaan, want hulle moet gaan na een wêreldorde toe. Hulle moet gaan na een wêreldleier toe. Julle gister gehoor wat sê Donald Trump? Gister. Hy bied aan om die paus te wees. God is my getuie. Hy bied dit aan. Die wêreld is in verwondering oor 'n wêreldleier. Maar kyk wat sê hy. Hy sê, I would like that position. Dit is gevaarlik. Dit is dalk gevaarlik vir die anti-kris, die valse profeet. Hemel ouens. Israel sit en hulle is op 'n baie slegte plek. En hy roep tot God. En kyk hier wat sê hy in vers 8. Ouens, hierdie ding het my opgewonde benoud. En nou was daar 'n klein oomblik genade van die kant van die Here onsse God. Klein oomblik genade. Hoe ver het hierdie venster van genade toegegaan? 'n Oud gister ding, baie mooi ding gesê. Ons sê altyd, Jesus huil by die Vader, moenie nou kom die Here, wag net nog so 'n bietjie. Nee, ek het gister 'n baie mooi stelling. Jesus wil met alle geweld kom. En ek sê vir julle, ek glo, hy nek God om te kom. Want ons speel kerk. Nou was daar vir 'n klein oomblik genade van die kant van die Here onsse God, om vrygeraaktes vir ons te laat oorbly en ons 'n pen te gee in sy heilige plek, sodat onsse God ons oë verhelder en ons 'n bietjie verademing geskenk het in ons diensbaarheid. Wat is dit? God sê, ek gaan julle nog so 'n bietjie guns gee. Verademing, so 'n bietjie verlenging. Ek gaan jou so 'n bietjie guns gee. Ek gaan jou nog 'n kans gee om reg te maak. Ons het vanmôre die woordskap gekry. Ons het vanmôre hierdie waarskuwing het hierdie profetiese woord gekry. Is hierdie dalk die laaste môre? Ek weet nie.
God alleen weet wanneer Jesus kom. Maar dit is nie te sê ek moet wag dat hy kom nie. Die hel kan losbreek in ons land, wat in elk geval besig is om te gebeur. Is dit dalk vanmôre die laaste geleentheid wat hy vir ons gee, om bietjie ons oë te verhelder? Wat is jou blydskap? Wat is jou vreugde? Wat is jou hoop? Jy sien Openbaring kom, hy sê in hoofstuk 3 vers 18. Ek raai jou aan om vir my te koop goud, wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word. Kan ons nou nog 'n shift vanmôre kry? Meer geld hê, hoe veiliger voel jy? Nee. Nee. Jou skat is in die hemel. Dis waar jou belegging is. Dis waar jou belegging moet wees. Nou sê hy, ek raai jou aan. Ek dwing jou nie. Ek forceer jou nie. Ek raai jou aan. Jesus is wat hy praat hier. Ek raai jou aan. Koop van my goud wat deur vuur gelouter is. Kind van die Here, ons gaan deur loutering, dis great. Het jy nog jou blydskap? Ai Here, hoekom moet dit so gaan? Nee, dis nie blydskap nie. Dankie Here. U is besig om my voor te berei vir die beste. OK? Sodat jy kan ryk word, wit klere dat jy jou kan aantrek, die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie, en weer eens salf om jou oë te salf, sodat jy kan sien. Jou oë moet weer ophelder. Alright, so wat is die rede hoekom jy nie meer glimlag nie, en dat jy nie meer blydskap het, en jou oë mors dood is? Ja, maar jy is nie met my man getroud. Jy is met my vrou getroud. Dan moet Here my maar verander. Dat ek dan daai foute kan vat en sien. Want as God vanmôre na jou en na my kyk, as God soos God moet kyk, sien hy net foute. By elkeen van ons. Jesus het gesê, nie een mens is goed op hierdie aarde nie, behalwe God. So, wat ook al jou verskoning nou vanmôre is, wat jy nou aanbied, is 'n klein tydjie van genade. En ek sal vanmôre saam met 'n Johannes staan met 'n boldness en sê, gaan jy wakker word, gaan jy slaap. Die dag toe hulle Johannes se kop afkap, is die skrifgeleerdes en die fariseërs super bly. Super bly. Die dag toe hulle Jesus in die kruis hang, was dieselfde ouens super bly. Hulle het nie rekening gehou met God, wat sy seun opwek nie. Ek wil jou vanmôre vra, hou jy rekening met hierdie God? Hou op games speel met God. Kom ons sluit net ons oë. Ek wil vanmôre nie ongehoorsaam wees nie. Ek wil op grond van hierdie profetiese woord wat uitgegaan het, 'n uitnodiging maak. Ek wil vanmôre vir jou vra, is jy 2 keer gebore? As jy nie is nie, wil ek jou vanmôre die geleentheid gee. Net daar waar jy sit, op te staan. En as jy nou skaam is om op te staan, die Here Jesus sê, as jy jou vir my skaam, sal ek my vir jou skaam. So ek gaan nie 'n onbybelse ding doen vanmôre nie. Dis onbybels. Hoor wat ek vir julle sê, is onbybels as ek vir jou sê, wil jy jou hart vir die Here gee, kom vorentoe. Staan nêrens in die Bybel nie. Lees dit nie.
Maar 'n Bybelse ding is, ek staan op en ek gee vir Jesus alles. En ek nooi Christus in my lewe in. En as jy vanmôre hierdie behoefte het, en jy is onder die oortuiging van die Heilige Gees, dan wil ek vir jou vra, net daar waar jy staan op, dan doen ek saam met jou vanmôre die sondaarsgebed. Baie dankie. Baie dankie. Die genadetyd is steeds vir ons hier. En ek eer die Here vir elke persoon wat hier opstaan. En hier is jou saak met God. Alles behalwe 'n skande. Inteendeel, is 'n groot deurbraak vanmôre. God sê die engele juig. Omdat jy vanmôre besluit, ek is nie tevrede met my lewe nie. Vader, ons staan voor U. U is die getuie, U is die God wat die oortuigingswerk doen. U is ook die God wat trek. U is ook die God wat harte verhard. Kan ons U verstaan? Nie, ons kan nie. Maar vanmôre dank ek U vir elke kosbare mens wat hier staan. En saam met hulle bid ons vanmôre. Here Jesus, kom vanmôre asseblief. Stap in my lewe in. Kom wees U van hierdie oggend af die koning van my lewe. Kom vat alles, ek gee alles oor vir U. Ek vra U, Here, om die Here alleen van my lewe te wees. Ek wil vanmôre alles neerlê. Ek wil bely ek is 'n sondaar, ek is verlore, maar ek dank God vanmôre dat U vir my die versekering uit die woord gee. As ek my sonde bely en laat staan, God is getrou en regverdig. Hy vergewe al my sondes. Hy gooi dit in die diepste see, hy dink nooit weer daaraan nie. Vanmôre dank ek U, Here, dat die woord sê, U het hulle name opnuut geskryf in die handpalms van God. Niks en niemand sal hulle daar uitruk nie. Beseël hulle vanmôre met die kosbare Heilige Gees. Dankie dat die bloed van Jesus al die sondes weg was. Nie bietjie nie, alles. Vader, en ons dank en eer U daarvoor in die goddelike naam van Jesus. Amen. Ek gaan vra terwyl ons almal se oë steeds toe is. As jy jou vanmôre self bevind in 'n woestyn of in 'n wildernis, dan wil ek jou nooi kom staan voor, laat ons die Here gaan vertrou vanmôre. Dat sy salwing vanmôre die juke breek. Net hy wat dit kan doen. As jy vanmôre sê, wie ek is moeg vir my woestyn, ek is moeg vir my wildernis. Ek wil 'n blomtuin vir God word. Ek wil die vreugde van die Here terug hê. Dan wil ek jou vra kom staan hier voor, dat ons saam jou kan.